Baie welkom by STA Tygerberg Gemeente se aanlyn platform. En baie dankie dat jy na ons video's kyk. Ondersteun ons asseblief deur hierdie video te like, te subscribe tot ons YouTube kanaal en ons Facebookblad te volg. Maar veral dit dat U U seun vir ons gegee het. Ons wat dit nie verdien nie, het U so lief is vir ons. Ons dankoffergawes na U gebring, vir die mense wat ook verjaar het. Ek vra dat U in die besonder hierdie jaar wat voor is met hulle sal wees. Ons weet dat U vir elkeen van die kinders 'n besondere plan het. Elkeen is spesiaal daar waar ons is. En ek vra dat die Gees in die besonder met hulle sal wees. En ook ons in die week wat voorlê en die jaar wat voorlê vir hulle. Om U lig uit te dra. Ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Soos gebruik is, gaan ons ook nou na 'n sending insetsel kyk. In the heart of the Amazon jungle, a school pulses with the love of Christ. Meet the EAE, Adventist Agro-Industrial Institute.
The state of Amazonas is located in the north of Brazil and has the largest tropical rainforest in the world, in addition to the Amazon River, which is 7,000 kilometers long. An hour away from the state capital, Manaus, is Iai, which was founded in 1964. There are 2,500 hectares of land. That's a lot of land, and because of that, this boarding school is focused on agriculture. We are now in our school with 40,000 acai trees. We are self-sufficient in milk, eggs, and vegetables. It is a school that produces a lot. It is a school where students have the opportunity to learn a lot in these areas. Here you will find different fruits, such as cupuaçu and acai. But have you ever heard of these delicious fruits? Our team tried them and we approved. Acai is something different. What does it look like? It doesn't look like anything you know. Acai has its own wonderful taste. And cupuaçu is a wonderful fruit. It's a little sour, but delicious. You can make juice or cream. It's a delicacy. It is a school that has few resources to maintain its more than 300 students. Most students have scholarships. The institution had the dream of having its own church because there was no place to gather all the students and employees. The difficulties were very great, and we met in what we call a chapel. It was a narrow, small, and very uncomfortable chapel. There was a need to have something broader, something capable of functioning as a church. And when I had the privilege of attending the inauguration of this church, a tear flowed for having known the difficulties of the past. And today, I understand that God was concerned about this school. That's why in 2014, 13 Sabbath offering funds from around the world were sent to help build this 500-seat church. It's a beautiful church to honor God's name, to promote mission, and to reach new people for Christ. Employee Jose Brazil arrived at the school in the 1980s and helped build this dream. Look, we work a lot in this church, right along with employees and students. We worked in the morning, in the afternoon, and at night. The entire community was involved, including the students, so that we would have this blessing that we're seeing today. Because we waited almost 50 years for this blessing, thank God it arrived. The inauguration took place in October 2016. Now the school is able to better nurture a spirit of mission in its students. Students love to sing, pray, and participate in church programs. They will be future leaders in their churches. They are students who come from different places, including riverside communities along the Amazon River. I am from a riverside community called Bom Sucesso, where 98% of the community is Adventist. Since I arrived, it was a dream to have a church here. I took part in carrying bricks, carrying rubble that was there. I took the students from the residential area to work. It was very cool. Today, the church is relevant to outside the Adventist community with youth training and councils. For students, involvement in the mission took a leap forward with the church being built. We have a project called The Caravan, where students have been going to the surrounding churches to preach, and in the afternoon we do social missionary work. This year, we're taking a step further as an institution and as a church. We are establishing a missionary nucleus here. Last year alone, 20 students were baptized because of this church, and they will be a beacon in their homes when they finish their studies. It took 50 years of a lot of waiting, a lot of prayer for the construction of this church. Brothers and sisters who sacrifice to send their donations know that for our community, for our school family, this money was very important. We sincerely thank every member of our church who has helped with their donations to build our church here, and we have grateful hearts today.
And we also offer to help in other parts of the world to make this dream come true. Thank you for helping to build this and many other churches around the world. Fruits are being gathered for Christ. Kom ons sluit die oë vir gebed. Ja Vader, hoe wonderbaar is die genade wat U vir ons gegee het. Genade wat ons vrylik bekom het, omdat U ons getrek het na U toe. Dankie dat ons kon hoor en ag gee op U roepstem en help ons dat die geld wat ons nou vir U gee, dat U dit sal seën en menigvuldig en dat ons meer siele vir U kan inbring in die koninkryk. Dat ons kan weet daai woorde van U, kom in, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was julle aangestel, maar veel sal ek vir julle gee. Help ons en verander ons harte, dat ons in U liefde meer en meer sal uitreik na ander, in Jesus naam. Amen. Baie dankie. So 2 weke gelede het ons daai naweek van gebed gehad. Nou, hoekom, waarvoor? Wat is ons behoefte? Waarvoor is die Here gevra? Die Heilige Gees, die uitstorting van die Heilige Gees, hoekom? Hoekom het ons dit nodig? Ons moet die werk voltooi. Ja, die wêreld is in 'n penarie.
Beide die geskape natuur en die menslike natuur, en is 'n onomkeerbare vernietigende ineenstorting. Ons sien dit afspeel voor ons oë. En net God se wederkoms kan ons red daarvan. Maar wat sal gevolg wees van die uitstorting van die Heilige Gees? Waarvoor ons bid? Wat sal gebeur? Melda? Herlewing en hervorming, prediking. En wat is die gevolg daarvan? Ons praat baie keer vir die uitstorting van die laatreëns. En ons weet, die Here het met die eerste reën sy kerk gevorm. En ons het die laatreëns nodig om die werk klaar te maak. En ons sê dit gaan herlewing, hervorming en predik tot gevolg hê. En wat gaan daarna gebeur? Mense gaan inkom. En nog, gaan almal net met dankbaarheid vir ons sê, dankie vir die boodskap wat julle uitgebring het? Vervolging. Vervolging is 'n ding wat altyd in die Bybel volg op herlewing. En ek wil julle 'n paar gedeeltes, net voorbeelde daarvan wys. Die eerste een is Esegiel 36. En hier kom die Here en hy veroorsaak 'n herlewing in Israel. Esegiel 36 vers 26 en 27 sê die volgende: En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Ons lees ook verder in hoofstuk 37 vers 11 tot 14. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Kyk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. As ons so min is vir ons nie baie keer so nie. Maar let op die belofte. Daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek die Here, Here. Kyk, ek sal julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom o my volk. En ek sal julle bring in die land van Israel. En julle sal weet dat ek die Here is as ek julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom o my volk. En ek sal my gees in julle gee dat julle lewendig kan word en ek sal julle vestig in julle land en julle sal weet dat ek die Here dit gespreek en gedoen het, spreek die Here. En net daarna na hierdie belofte van die herlewing wat kom, kry ons in Esegiel 38. Dis nou vers 823 dat die Gog en die Magog kom en hulle probeer die werk wat die Here doen te laat ontspoor en daar is vervolging daaroor. Dit sê die volgende: Maar in die dag as die Gog teen die land van Israel aankom, spreek die Here, Here, sal my grimmigheid in my neus opkom. Ja, in my ywer spreek ek, in die vuur van my grimmigheid, waarlik in die dag sal 'n groot aardbewing wees in die land van Israel, sodat van my aangesig af weg sal bewe die visse van die see en die voëls van die hemel en die wilde diere van die veld en al die gedierte wat op die grond kruip en al die mense wat op die aarde is en die berge sal omver gegooi word en die kraanse in mekaar stort en al die mure sal op die aarde val. En ek sal die swaard oproep teen hom na al my berge, spreek die Here, Here. Die swaard van die een sal teen die ander wees. En ek sal met hom in die gereg gaan, deur pes en deur bloed en deur oorstromende storttrene en halstene, vuur en swawel op hom laat reën en op sy leers en op baie volke wat saam met hom is. So sal ek my dan as groot en as heilig laat ken en myself bekend maak voor die oë van baie nasies en hulle sal weet dat ek die Here is. So daar's herlewing, die Gog en Magog het gekom om aan te val en die Here staan op vir sy volk. 'n tweede geval wat ons kry is in Joel, natuurlik. Ek wil dit ook graag vir julle lees. Ons kry dit in Joel 2 vers 28 tot 32. En ek wil hê jy moet kyk, die Bybel is so mooi, as hulle eers daai goue draad het, hoe die Here werk, hoe hy konsekwent werk, daar's altyd iets groters op pad. En ons ken hierdie belofte ook. Dis
Joel vers 28 tot 32. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle ou mense sal drome droom, en julle jongelinge gesigte sien. En ook op die diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet. En ek sal wondertekens gee aan die hemel en op die aarde, bloed en vuur en rookpilare. Die son sal verander word in duisternis, en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, want op die berg Sion en Jerusalem sal daar ontkoming wees, soos die Here gesê het, en onder die vrygeraaktes, die wat die Here sal roep. En ons lees daarin teen hoe die onregverdiges vergader om die Here se volk op te staan as gevolg van hierdie herlewing. En dis in Joel 3 vers 9 tot 17. Ons beperkte tyd, ek gaan nie daai verse vir lees nie, maar kyk daarna. 'n derde geval natuurlik wat ons kry is in Handelinge 2, waar daar die uitstorting van die Heilige Gees was. Baie mense kom tot bekering, die afvallige kerk raak in opstand. En Petrus en Johannes gaan na die tempel toe, en julle ken die verhaal waar die man kry, en onder die Here se krag rig hom op, en hy loop. En dit lei tot 'n preek, en 5000 mense kom tot bekering. En weer die afvallige kerk is nie gelukkig daarmee nie. Woedend. En hulle begin verskeie dreigemente te haal, moenie spreek in daai naam en moenie dit doen nie. Maar die apostels sou aanpreek. En Petrus en Johannes word uiteindelik voor die Sanhedrin gedraag, herlewing en vervolging. Maar hulle spreek met vrymoedigheid van die krag van die Here voor hulle. En die Sanhedrin wil hulle om die lewe bring. Maar Gamaliel, een van die lede van die Sanhedrin, staan op. En in Handelinge 5, vers 38 en 39, sê hy hierdie bekende woorde. En ek wil hê julle moet let op die taalgebruik. Dis duidelik dat ons nie besig is om teen vlees en bloed te stry nie, want daar 'n geestelike oorlogvoering is. En nou sê ek vir julle, bly af van hierdie manne. Onthou die Sanhedrin wil hulle om die lewe bring, die apostels wat met groot vrymoedigheid die krag van die Here die woord verkondig. En nou sê ek vir julle, bly af van hierdie manne en laat hulle staan, want as hierdie voorneme of hierdie werk uit mense is, sal dit vernietig word. Maar as dit uit God is, kan jy dit nie vernietig nie, dat dit nie miskien bevind word dat jy selfs teen God stry nie. Die King James Version sê dit vir my baie mooi, but if it be of God, ye cannot overthrow it, lest haply ye found even to fight against God. So na dit, Petrus en Johannes is hulle geslaan deur die Sanhedrin, en hulle het as 'n eer geag om vir die Here se naam te lei. Ons kry 'n vierde geval, wat ook by julle wel bekend is dat die Sanhedrin arresteer Stefanus in Handelinge 6, maar gevul deur die Heilige Gees, het Stefanus 'n kragtige preek wat hy vir hulle gee, wat vir hulle uiteensit die hele geskiedenis van die volk Israel en hoe die Here telkens verwerp het en dit eindig in Christus wat hulle verkruisig is. En die uiteinde van hy preek is dit lei tot sy steniging. Maar een wat groter is as hulle, vat en neem een van die belangrike karakters in daai steniging, Paulus, en hy word een van die magtigste instrumente vir die Here se werk. 'n vyfde geval wat ons sien wat 'n herlewing en ook vervolging is, en moet julle kyk in Openbaring 14, en ons kry hierdie bekende gedeelte Openbaring 14 vers 6 tot 12.